Ja, die afgelopen tijd in die wereld en in ons land het daar dinge gebeur wat een mens bekommerd maak oor ons toekomst. Maar op vele terreine was daar ook mooie dinge wat gebeur het. Dinge waar ons Godse goedheid in actie kon sien. Daarom geliefdes, wanneer ons dan so saam is rondom die woord van die Here bewus van Godse goedheid wat kort deurskemer tussen so baie chaos in die wereld, begin ons hierdie saamwees met Psalm 145 vers 8 wat sê: genadig en barmhartig is die Here, langmoedig en vol liefde. Die Here is vir almal goed en hy is barmhartig oor alles wat hy geskep het. Geliefdes, genade vir jou. Dit beteken mag jy Godse goedheid en oorvloed in jou leven raak sien en beleef. Genade wat kom van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Ons gaan vanmorgen die Bybels oopmaak by Filippense 4. Filippense 4, ons gaan lees vanaf vers 10 tot by vers 20. Nou verlede week, toe ons gesels het rondom die thema van oorvloedige vrygewigheid, het ons gesien dat Paulus in die Korintebrief melding gemaakt het van die gelowiges of die gemeentes in Macedonië wat arm was en despite van hulle armoede, bo verwagting en bo hulle vermoe, een financiële bijdrage gelever vir die gelowiges wat baie swaar gekry het in Jerusalem. Ons praat van amper 3000 kilometer van Macedonië af. Het hulle een bijdrage, een groot bijdrage gemaakt vanuit hulle omstandighede vir die nood in Jerusalem. En een van hierdie drie gemeentes daar in Macedonië wat vanuit hulle swaar kry gegee het, was Filippi. Die gemeente in Filippi vir wie Paulus juist hier bezig is om te skrywe. Terwyl Paulus in die tronk was daar in Rome, en hy was op hy oom vir 2 jaar in hierdie tyd hier rondom 61 en 62 na Christus, was hy daar in die tronk en die gemeente van Filippi het daarvan gehoor en hulle het so hard gehad vir Paulus wat in moeilike omstandighede in die tronk is, dat hulle weer eens dinge by mekaar geskraap het en vir hom een pakkie gestuur het om hom in sy moeilike omstandighede daar in die tronk by te staan en sy nood op 'n manier te probeer verlig. Goed, met dit dan in die agtergrond, Paulus wat hierdie hulpbetoning ontvang het, skryf hy dan vir hulle die volgende. Dis Filippense 4 vanaf vers 10 tot by vers 20. Hy sê: ek was baie bly in die Here dat julle na so 'n lang tyd weer gewys het dat julle nog aan my dink. Nie dat julle my ooit vergeet het nie, julle het net nie die kans gehad om iets te doen. Ek sê dit nie omdat ek gebrek ly nie, want ek het geleer om my in alle omstandighede te behelp. Ek weet wat armoede is en ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding. Om genoeg te hê om te eet sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê sowel as om gebrek te ly. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Nietemin het julle goed gedoen deur my in my moeilike omstandighede by te staan. Julle in Filippi weet ook dat in die begin van my evangelie prediking na my vertrek uit Macedonië geen enkele gemeente behalwe julle 'n aandeel gehad het aan my rekening van inkomste en uitgawe nie. Ook toe ek in Thessalonika was, het julle meer as eenmaal iets vir my behoeftes gestuur. Dit gaan vir my echter nie om die gawe nie, maar oor dit wat hy ontvang het van hulle nie. Hy sê, dit gaan nie vir my echter om die gawe nie, maar om die vrug daarvan. Daardeur word julle self, deur hierdie weldaad aan my, skrywe Paulus vir die gemeente, daardeur word julle self ryker. Maar ek het alles ontvang en ek het meer as genoeg. Nou dat ek van Epafroditus ontvang het, wat julle gestuur het, het ek alles wat ek nodig het. Julle gawe is voor God 'n offer met 'n lieflike geur
vir hom aanneemlik en welgevallig. En my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien volgens sy wonderbaarlike rykdom in Christus Jesus. Aan ons God en Vader behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Net wat daar ons skrif lees. COVID-19 het die hele wêreld in 'n noodtoestand gedompel. Skielik, en miskien meer as vir 'n baie lang tyd in die verlede, besef ons as mense op hierdie aarde dat ons afhanklik is, opnuut afhanklik is van mekaar se goedhartigheid, van mekaar se mededeelsaamheid om mekaar te help en by te staan. Ja, ons besef ons is afhanklik van God se goedhartigheid, van God se goedheid, van God se genade. Geliefdes, genadiglik wemel dit dwars deur die bladsye van die Bybel en dwars deur die geskiedenis dat die God aan wie ek en jy behoort as gelowiges, dat dit 'n God is wie se hart vol is van goedhartigheid. Wie se hart vol is van goedheid. Die digter bely in Psalm 119 vers 68. Hy sê U is goed en U doen goed. Omdat ons as gelowiges na ons hemelse Vader aard, is dit vir hom belangrik om te sien dat ons wat sy kinders is, ek en jy, dat ons sy hart van mededeelsaamheid, van omgee, van goedheid, elke dag in ons lewe sal uitleef, prakties sal uitleef. Sal uitleef teenoor almal wat ons pad kruis, maar veral ons medemens in nood. Om God se hart van barmhartigheid teenoor hulle te gaan uitleef. Geliefdes, God is gaande daaroor dat ons as sy kinders sal goed doen aan ander. Dat ons op die uitkyk sal wees waar ons mense se lewens vir hulle kan makliker maak. Waar ons mense kan aanraak, mense kan bemoedig, ja deur woorde maar ook deur dade van omgee. Hoor op nie die oproep wat die Here tot sy kerk rig, tot jou en tot my rig daar in Hebreërs 13 vers 16, as hy sê moenie nalat om goed te doen en mededeelsaam te wees nie, want dit is die offers wat vir God aanneemlik is. Wanneer ons uitreik na mense in nood, wanneer ons deel, wanneer ons mededeelsaam is, wanneer ons gaan goed doen, dan bring ons eintlik sonder dat ons het weet aan God 'n offer, 'n spesiale geskenk, 'n geskenk deur ons goed doen aan mense wat God se hart baie bly maak. Iets wat in God se hart gebeur wanneer ons goed doen, wat maak dat hy trots is op jou en my, want hy sien iets vir homself in sy kinders se harte, in sy kinders se lewens. Paulus sê vir die gemeente daar in Filippi, na aanleiding van die ondersteuning wat hy van hulle daar in die tronk ontvang het, na aanleiding van die pakkie wat hulle gestuur het, hoor wat sê, hy sê, julle gawe is voor God 'n offer met 'n lieflike geur, vir hom aanneemlik en welgevallig. Hoor jy dit? Ekskuus. Elke keer as ek en jy goed doen aan ons medemens, elke keer as ons mededeelsaam is, elke keer as ons praktiese dade van omgee teenoor ons medemens gaan beoefen en gaan uitleef, dan gaan daar 'n aangename geur op na die hemel toe. Dit is as te ware dat wanneer ons goed doen, asof daar 'n aangename wierook geur opstyg na die hemel. Asof iemand 'n geestelike wierook brand elke keer wanneer ek en jy goed doen.
Dis hoe positief God jou en my omgee hart teer mense in nood beleef. Ja, die ceremoniële offers van die Ou Testament, dit is vervul in Christus. Ons bring nie meer al daar die offers nie. Maar het lyk vir my, as ek na hierdie gedeelte kyk, dat die offer wat die Here soek, is nog steeds offers van goed doen, van mededeelsaamheid. Dus natuurlijk is nie offers wat my in my verhouding met die Here moet aanhelp, of my in die rechte verhouding met God te bring, of iets wat ek moet doen om God te probeer beïndruk nie. Nee, vanuit hierdie hart van hom, sy goeie hart wat in my is, moet ek gaan offers bring, gaan help en gaan goed doen. En op die ouwens is dit offers wat vir hom aanneemlik is, wat vir hom blydskap gee, wat bevestig dat sy hart in jou en in my hart en in ons lewens uitgestort is. Offers van goed doen en mededeelsaamheid wat soos 'n aangename geur opstyg na die hemel toe. Paulus sê in vers 17 dat daar nog iets is wat gebeur wanneer God sy kinders goed doen, wanneer ons uitdeel, wanneer ons betrokke raak by nood. Hy sê vir hierdie gemeente in vers 17, vir die gemeente in Filippi, hy sê daardeur, deurdat julle goed doen, deurdat julle omgee, hy sê daardeur word julle self ryker. Natuurlik is dit in die eerste plek geestelike rykdom. En God se woord sê dat wanneer ons uitdeel, wanneer ons gaan goed doen, is ons besig om geestelike rykdom, skatte in die hemel by mekaar te maak. Het Jesus nie vir ons gesê daarom Matteus 6 vers 19 en 20 nie, moenie vir julle skatte op die aarde by mekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe inbreek en dit steel nie. Nee, maak vir julle skatte in die hemel by mekaar waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Hoe op aarde moet ons as kinders van God as verloostes, terwyl ons hier op die aarde is, bo in die hemel, rykdom by mekaar maak, skatte by mekaar maak. 1 Timoteus 6 vers 17, 18 en 19 werp so 'n bietjie lig op hierdie by mekaar maak van geestelike hemelse rykdom. Timoteus, of Paulus skryf vir Timoteus, en hy sê daar vanaf vers 17 van 1 Timoteus 6, die wat in hierdie wêreld ryk is, moet jy waarsku om nie hooghartig te wees nie. Hulle moet nie hulle hoop op die onsekerheid van rykdom vestig nie, maar op God wat alles ryklik aan ons gee om te geniet. God wil hê ons moet die lewe geniet met dit wat hy vir ons gee. Hy sê vers 18, spoor hulle aan, dis nou hierdie rykes in die gemeente, hy sê spoor hulle aan om goed te doen, om ryk te wees in goeie dade, vrygewig en mededeelsaam, so, sê vers 19, so vergader hulle vir hulle 'n skat as 'n goeie belegging vir die toekoms, sodat hulle die ware lewe sal verkry, om regtig te lewe, met God se seën te lewe. Moet ons nie net gefokus wees op by mekaar maak nie, maar gefokus wees op 'n lewe van mededeelsaamheid. Dit is ware vreugde, ware blydskap, ware lewe. Lewe vol vervulling en sin. Ja, deur weg te gee, dit klink altyd vir ons vreemd, deur weg te gee, ontvang ons. Ja, ontvang ons geestelik, maar ook stoflik. Hoor wat beloof Paulus vir hierdie vrygewige arm gemeente daar in Filippi. Die gemeente van wie hy geskryf het daar in 2 Korintiërs 8 vers 2, toe hy gesê het, al was hulle baie arm, hulle was ryk in hulle oorvloedige vrygewigheid. Hoor wat beloof Paulus vir hierdie gemeente in Filippi, na aanleiding van hulle goeie hart, van mededeelsaamheid, na aanleiding van dit wat hy van hulle ontvang het.
Hy sê in vers 19, en my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien volgens sy oorvloedige rykdom in Christus Jesus. Ja, God beloon vrymoedigheid. God beloon vrymoedigheid. Hy sien so sy hart raak binnen ons. En God sê, ek beloon jou daarvoor. Ek sal jou seën sodat jy meer en meer tot seën kan wees. Ek wil jou bemagtig om my voorbeeld van goedhartigheid te gaan uitdra, te gaan uitlewe. Hoor wat sê die wyse Salomo daar in Spreuke 11, rondom besittings en rondom mededeelsaamheid. Vers 24, hy sê daar is mense wat vrylik uitdeel en toch steeds meer het. Daar is ander wat suinig is en toch arm word. Hy sê wie een ander voorspoed gun, sal self oorvloed hê. Wie die dors van een ander les, sal self genoeg kry as hy dors is. God se seën. Wie op sy rykdom staat maak, kom tot 'n val. Wie reg doen, met andere woorde, wie goed doen, wie God se hart, God se wil uitleef, floreer soos groen blare aan 'n boom. Gelowiges, ons is gered. Ja, ons is geroep. Ons is toegerus met God se gees van goedhartigheid. Om te gaan goed doen. Om te gaan praktiese liefde te betoon. Om mense in hulle stikkende en brose omstandighede te gaan aanraak en hoop te bring. Heling te bring. Dis ons roeping. Ja, op hierdie stadium dwars oor die wêreld, in elke land is daar besig in hierdie tyd waar COVID-19 die wêreld tot 'n stilstand gebring het op soveel terreine. Binne in dit is daar oral besig dwars oor die wêreld aangename wierook geure wat opstyg na die hemel, na God se troon. Oral in hierdie wêreld waar God se kinders besig is om as kerk, as God se verteenwoordigers goed te doen en mededeelsaam te wees en uit te reik en te help en te ondersteun, daar gaan, soos wat God se woord ons leer, voortdurend 'n aangename wierook offer op na die hemeltroon. God word so verheerlik wanneer hy vir jou en my in 'n aksie sien terwyl ons mededeelsaam is, terwyl ons goed doen. Ja, dwars oor die wêreld word in hierdie verskillende situasies van armoede en nood, word daar geestelike rykdom vanaf die aarde in die hemel by mekaar gemaak. Daar waar God se kinders gaan goed doen, word hemelse skatte by mekaar gemaak. God beloon goedheid, mededeelsaamheid. Dit niks uit te waai met ons redding nie, maar omdat dit gereed is, wil ons deel vanuit hierdie God van ons hart, wat in ons harte uitgestort is, 'n hart van mededeelsaamheid. Ja, oralste waar ons goed doen as God se kinders in hierdie tyd, word God se hand van voorsienigheid in beweging gebring. Nie net na die nood wat ons besig is om aan te raak en aan te spreek nie, maar ook God se hand van voorsiening vir sy kerk, vir sy kinders, vir jou en vir my wat self ook nood het terwyl ons ander sy nood help aanspreek. God beloof sy voorsiening, sy help, sy ondersteuning. Gelowige, ek wil jou bedank vir dit wat jy in hierdie afgelope tyd, hierdie afgelope weke, hierdie afgelope paar maande gedoen het en beteken het vir God se koninkryk. Dankie vir jou betrokkenheid, jou praktiese betrokkenheid by nood en in jou omgewing en dalk baie ver van waar jy bly. Dankie dat jy prakties gehelp het
waar jy kom. Of het is met die help van sop wat gemaakt is, waar jy groente help skil het, sop gehelp kook het, sop gehelp uitdeel het, bestanddele aangerei het, kospakkies help opmaak het. Op wat de manier denkbaar ook waar jy daar was vir mense in nood, dankie. God sien dit. Ja, wil sê, God reik dit. Daar die aangename wierooksgeur wat opgaan na sy hemeltroon, omdat jy goed gedoen het. Speciaal in hierdie afgelope tyd van chaos. Dankie vir elke finansiële bydra wat jy gegee het, sodat mense se nood verlig kon word. Dankie vir elke gebed wat jy gebid het vir mense in nood in hierdie tyd. Vir jou familie, vir jou vriende, vir lede van jou gesin, vir mense wat jy nie eers ken nie. Dankie vir jou geloof waaraan jy stevig vas wetende, God is in beheer. God gaan hierdie wêreldkrisis omswaai om sy naam daardeur te verheer. Mag ek en jy nie moeg raak om goed te doen en mededeelsaam te wees nie, want dit is die offers wat vir God aanneemlik is. Dit is die offers met 'n aangename geur. Die Here seën jou. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir elke kind van U, vir elke man, elke vrou van God. Vir elke jong seun, elke dogter, elke kind, wat in hierdie tyd op verskillende maniere 'n verskil maak in U wêreld. 'N verskil maak in nood. Dankie vir elke kind van U wat in hierdie tyd geestelik skatryk geword het by U op grond van dade van ontferming en omgee. Dankie vir Here gewier oor voortdurend opstyg. Dankie vir U hart en U hand van goedheid sigbaar in beweging deur die kinders se lewens. Here Jesus, terwyl ons saam bid, U ken elke nood, elke bekommernis, elke vrees, elke donkerte wat elkeen wat op hierdie stadium na hierdie woordverkondiging luister, dalk mag beleef. Ek kom bid vir vrede. Ek kom bid vir kalmte. Ek kom bid vir U voorsienigheid in hulle lewe, sodat hulle uit die oorvloed van U voorsiening hulle kan gaan verder en verder om te gaan voorsien. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Gelowige, ontvang die seën van die Here en gaan leef God se hart uit. Gaan leef dit steeds uit. Mag God se goed doen deur jou en my weier en weier uitkring. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly.